Die onlangse moord op die 16-jarige Deveney Nel by die hoërskool Overberg op Caledon in die Wes-Kaap het skokgolwe deur die hele land gestuur. Boonop is 'n medeleerder, 'n 17-jarige seun, in hegtenis geneem en van haar moord aangekla. Daar was groot woede toe dit aan die lig gekom en dat die beskuldigde 4 jaar gelede van die verkrachting van 'n 11-jarige kind beskuldig is, maar skotvry daarvan afgekom het. Hy was toe 13 jaar oud en is daarom nie vervolg nie. Waarskuwings dat hy 'n hoë risiko geval is, het glo ook op dowe ore geval. Die seun kan uiteraard nie geïdentifiseer word nie omdat hy nog minderjarig is. Dit is ook onwaarskynlik dat hy lewenslang tronk toe sal gaan indien hy wel aan Deveney se moord skuldig bevind word. Vir hierdie episode van Koelbloedig gesels ek, Mariska Nanni, onder meer met kenners oor die Suid-Afrikaanse regstelsel en hoe die wet minderjarige oortreders hanteer, wat die publiek oor die saak te sê het, gebreke in die stelsel en hoe die moontlike profiel van die beskuldigde lyk gebaseer op inligting wat in die media bekend is. Toe Deveney Nel op Woensdag 7 Augustus haar saamry-geleentheid na haar huis op Grabouw misgeloop het haar ma dadelik alarm gemaak. Sy is as vermis by die Grabouw polisiestasie aangemeld en 'n soektog is dadelik van stapel gestuur. Haar liggaam is dieselfde aand in 'n stoorkamer by die skool, wat die betrokke dag ook 'n sportgeleentheid aangebied het, gevind. Deveney het steekwonde aan haar bors en nek gehad. Die 17-jarige seun wat 'n week later in verband met haar moord in hegtenis geneem is, was glo wel bekend aan Deveney. Die Wes-Kaapse polisie het vroeër aan Maroela Media bevestig dat die beskuldigde in Desember 2020 van die verkrachting van 'n minderjarige meisie aangekla is. Hierdie beweerde voorval het op oujaarsaand by 'n kampterrein in die omgewing plaasgevind. Die vermeende slagoffer was toe 11 jaar oud. Die Engelse nuusplatform News24 het berig dat die meisie wreed en gewelddadig aangeval is en dat haar ma langs 'n rivier met 'n doringdraad om haar nek gevind het. Die nuus het byna die hele diskurs van die saak verander. Die fokus was nou nie net meer op Deveney en haar dood nie, maar ook op die reg en maatskaplike stelsel in Suid-Afrika en die beskuldigde se ouers. Kristal Cornelissen, harde nuusredakteur by Maroela Media, het met my hieroor gesels. Mense voel baie keer en veral sulke sake dat oortreders se regte baie swaarder weeg as die van 'n slagoffer. Met kinders is hulle gewoonlik meer genadig. Hulle verstaan dat kinders dalk nog onbesonde goeders doen en dat hulle regte tot 'n mate beskerm moet word. Wanneer dit agter so 'n wrede misdaad is mense onmiddellik woedend as dit vir hulle voel dat 'n oortreder of 'n vermeende oortreder se regte beter beskerm word as 'n slagoffer. Deveney Nel was nie 'n vermeende slagoffer nie. Sy is dood. Haar ouers het haar begrawe. Terwyl aan die ander kant is jy 'n vermeende oortreder wat se regte klaarblyklik al baie jare lank baie beter beskerm is as sy beweerde slagoffer. Dit is moeilik vir mense om te verstaan, dit maak hulle baie kwaad. Kristal het ook met my gesels oor waarom mense dink Deveney se moord moontlik voorkom kon word as die regte rolspelers destyds al ingegryp het. Ek dink dis een van die goed wat mense regtig die kwaadste maak, is dat hulle uitgelewer voel aan 'n stelsel wat hulle in die steek laat. En die meeste ouers kan waarskynlik identifiseer met wat hier gebeur het. Jy het 'n kind in 'n skool, saam met 'n ander kind wat moontlik 'n uiters gewelddadige geskiedenis het en almal het geswyg daaroor. Wie het geweet? Mense wou dadelik weet, het die skool geweet, het 'n maatskaplike werker geweet, wat het in die hof gebeur? Mense was woedend vir die landroos gewees wat betrokke was in die saak. Mense wou dadelik weet wie se skuld is hierdie. Kon dit verhoed geword het? En ek dink die meeste mense se gesonde verstand het hulle gesê dit kon waarskynlik verhoed geword het. Wie is hierdie kind? Hoekom is niemand bewus gewees van sy gewelddadige geskiedenis? Of het ons ander pad gekyk omdat dit 'n kind is? Ons moet meer genadig wees teenoor kinders. Hulle doen stupid goed. Maar 'n kind wat as op 'n baie jong ouderdom van byvoorbeeld verkrachting beskuldig word, sou ek sê is 'n hoë risiko geval en daar moet een of ander manier wees om situasies soos hierdie beter te bestuur, selfs al is dit vertroulik. Maar mense is kwaad vir die regstelsel, hulle is kwaad vir die maatskaplike werkers, hulle is kwaad vir die landdros. Hulle is selfs kwaad vir die beskuldigde se familie. Wat sê, julle het stil gebly en hom beskerm en ons met 'n kind begrawe. Of dit billik is of onbillik, is nie vir ons om te besluit nie. Dat mense baie kwaad is daaroor is so. Die strafregkenner Dr. Llewellyn Kerloos het aan ons verduidelik hoe die strafregstelsel minderjarige oortreders hanteer en waarom hierdie kinders se identiteit beskerm word, selfs wanneer hulle later volwassenes is. In kort, die huidige Suid-Afrikaanse strafregstelsel
is daar om jeugmisdadigers sover as moontlik te akkommodeer. Dit is in terme van natuurlik die sogenaamde Child Justice Act, en ons moet nie die Child Justice Act verwar met die Children's Act nie, of die kinderwet nie. Ek dink dit is die Afrikaanse ekwivalent daarvan. Ek weet nie wat die ene van die twee is deur die staatspresident onderteken nie. Maar nietemin, die lang en die kort daarvan is, dit is verskillende wette wat op verskillende aspekte rondom jeugdiges toepassing vind. Dit is nie 'n ideale toedrag van sake nie, om die waarheid te sê. Jy weet, en ek gaan nou nie my persoonlike mening hier oorlig nie, want ek is byvoorbeeld een van daardie voorstanders om te sê, sekere tipe misdadigers, en dit sluit jeugmisdadigers in, verdien natuurlik die volle omvang van die reg en dit wat daarmee gepaard gaan. Maar dit gesê, uit 'n regsoogpunt, en ek praat nou van die regsbeginsels wat toepassing vind, is dit duidelik dat daar 'n persepsie is dat jeugdiges moontlik gerehabiliteer kan word in die toekoms, en vandaar die feit dat die jeugdigheid 'n wesenlike invloed het op twee aspekte. Natuurlik in die eerste instansie die hele kwessie van die prosedure wat in die hof gevolg word, en dan natuurlik tweedens, selfs al sou daar 'n strafsaak volg en 'n vervolging uitgevoer word, is dit 'n geweldige strafversagtende faktor. En kanse dat daardie jeugdige vir 'n baie langtermyn tronkstraf sal uitdien, selfs in daardie ekstreem gevalle waar die vervolging plaasvind en hy skuldig bevind word en tronkstraf opgelê word, is maar baie skraal. En jy kan jouself goed indink dat in elk geval die kind wat later dan nou vir jou volwassene sal wees die tyd wanneer hy uitkom uit die tronk uit, in elk geval parol sal kry op een of ander stadium gouer as later. Dit beteken vir 'n slagoffer se familie natuurlik die regstelsel word wat hulle aanbetref ondermyn. Die regstelsel dien nie die doel van afskrikking wat dit veronderstel is om te dien nie. Dit is 'n probleem vir die samelewing in die sin van wanneer daardie identiteit van daai kind in elk geval op 'n stadium moontlik uitlek, dat reg en baie keer in eie hande geneem word deur die samelewing en deur sogenaamde boendo vervolging of regspleging, wat beteken die gemeenskap tree letterlik self in en doen stappe om daardie geharde jeugdige misdadiger voorstok te kry en aanspreeklik te hou vir sy dade, en dit is baie keer ook gaan dit gepaard met geweld en selfs doodslag in sekere ekstreem gevalle. So, wat ek probeer sê is, ek dink die stelsel moet geëvalueer word wanneer dit kom by jeugdiges. En watter alternatiewe daar gestel gaan word of oorweeg moet word, dit kan ek nie sê nie, want ek moet vir eerlikwaar sê, die laaste 20, 30 jaar in hierdie professie wat ek myself mee besig hou, was dit waarskynlik die een groot kwelpunt in ons reg waarvoor niemand antwoorde het nie. Ons het al gekom met baie interessante ontwikkelings en selfs alternatiewe, waar onder andere afwenteling een voorbeeld is, maar daar's ander, daar's mediasieprosesse, jeugverantwoordelikheidsprogramme ensovoorts, maar nie een van daardie alternatiewe bied regtige oplossing vir jou geharde ernstige misdadiger, jeugmisdadiger, wat eintlik niks anders te verdien as 'n baie langtermyn of lewenslange tronkstraf nie. Dit is frustrerend vir die familie. Hulle dink die reg probeer die beskuldigde beskerm, en tot 'n mate stem ek saam, dit is inderdaad presies wat gebeur. Maar dit is twee ewels wat teen mekaar opgeweeg moet word, en iewers tussenin is die antwoord. Die reg het ongelukkig nie die antwoord van alle vrae op hierdie stadium wat dit dan betref nie. In daardie geval was hy nooit eers behoorlik aangekla nie. Weens sy jeugdige ouderdom, omdat hy nog nie behoorlik toerekeningsvatbaar was nie, en jy weet, want ek het nie al die rekords voor my om dit te verifieer nie, want ek dink nie almal het ons toegang tot dit nie, so is moeilik, ons spekuleer maar op in sekere mate ook presies wat die omstandighede was toe die beweerde verkrachting van tevore plaasgevind het, maar op die veronderstelling, dit wat ons gelees het en die berigte wat ons ontvang het rondom sy eerste oortreding voor hierdie moord wat hy klaarblyklik gepleeg het, is dit net doeteenvoudig so dat hy so jonk was, dat die reg doeteenvoudig hom verskoon het vir sy misdaad, en jy weet, afwenteling beteken eintlik maar daarvoor is 'n baie werkbare oplossing, maar dan is dit gewoonlik vir jou minder ernstige misdade. Jy weet, verkrachting is baie ernstig. Ek kan nie eens myself indink dat die staat dit oorweeg het om dit as 'n opsie voor te stel in hierdie omstandighede, maar ek moet dit bysê, onthou 5 jaar gelede was hierdie minderjarige nog baie jonger as wat hy self nou is, toe hy nog steeds 'n minderjarige geag is. So, ons sit hier so met 'n situasie dat hierdie kind van baie jongs af
gedrag geopenbaar het wat aangespreek moet word in die stelsel. Dis miskien die stelsel, miskien is sy omstandighede in die huis of andersins was van so aard gewees dat dood eenvoudig hy letterlik deur die krake geval het en mense maar net dink ek gehoop en gebid het dat hy iewers in sy toekoms die regte pad sou vind wat toe blyklik nie die toedrag van sake was nie. En nou sit ons met 'n kind, 'n minderjarige wat weer 'n misdaad gepleeg het, soveel so en so ernstig dat die samelewing uitskree vir vergelding. En die vraag wat nou gevra moet word is, hoekom is hierdie kind nie destyds gehelp by wyse van rehabilitasieprogramme of miskien onder streng bewaring of bewaking gehou, sodat ons kon sien wat sy gedrag is en dit aanspreek terwyl hy nog jonk was. Daar is 'n gesegde wat sê buig die boompie terwyl hy jonk was. Dit het nie plaasgevind hierso nie. En nou sit ons met die gebakte pere. Die moeilikheid is, almal wys nou vingers na die staatsaanklaer wat destyds verantwoordelik was vir die saakdossier en eintlik die besluit geneem het om nie te vervolg nie of nie verantwoordelik te hou vir sy misdaad destyds nie. En miskien is dit reg ook so. Daar moet verduideliking gevra word van die persone wat daardie besluit geneem het. Hoekom hulle dit geneem het op daardie stadium? Wat is die omstandighede wat hulle in ag geneem het en hoekom het hulle gedink dit is die regte besluit? Ek dink nie daar's 'n ideale antwoord en ek dink definitief nie meer selfs daaroor te top agterna gaan ons antwoorde kry van dit wat almal weet net 'n slegte toedrag van sake is nie. Jolanda van Huisteen, 'n forensiese maatskaplike werker, sê daar val inderdaad baie pap op die grond wanneer dit by minderjarige oortreders kom. Sy sê ook dat daar boonop heeltemal te min hulpbronne is om hierdie oortreders of ander kinders met gedragsprobleme by te staan en te rehabiliteer. Ek dink daar's glad heeltemal te min fasiliteite ook, hulpbronne, kan ek al sê, want wat doen jy nou met 'n kind wat jy nou gaan verwyder en jy het nêrens om te plaas nie? Ons het in die ou tyd het hulle gepraat van die stoutskool, maar daar is net nie meer sulke fasiliteite nie en hulle gaan ook net, elke fasiliteit het sy spesifikasies, kan ek amper sê. Hulle vat nie jonger kinders nie, dit moet ouer kinders wees wat moontlik gedragsprobleme het. En op die ou end is dit 'n mens met kinders, jy weet nie waartoe om te gaan met hulle nie. So ek dink ons kort definitief baie meer fasiliteite en instansies vir kinders. As jy die kind byvoorbeeld beveilig ook 'n kinderhuis. Dis 'n verskriklik moeilike situasie want as daar 'n kind verwyder word en in 'n kinderhuis geplaas word, is daar ander kinders ook wat moet beveilig word. So die kinderhuise sit eintlik bietjie met 'n tamaletjie want as hierdie kind gedragsprobleme het, veral as dit seksuele gedragsprobleme is, daar's 'n klomp ander kinders wat ook moet beveilig word, so hulle weet nie wat om met hierdie kinders te doen nie. Nou kan jy hulle wegstuur na daar is byvoorbeeld in Sonshanguve 'n childcare center waar jy kan stuur, maar dan vat hulle ook eers van 'n sekere ouderdom af. Hierdie tussen jonger ouderdomme is regtig eintlik 'n probleem vir ons. Daar is net nie meer plek nie en ek dink daar is programme wat goed is en wat reg is en wat werk. Ons het definitief is daar suksesverhale waar kinders gesê het, hulle is op 16 of 17 jaar het hulle oortreding gedoen. Die ondersoekbeampte het die regte prosedure gevolg, kind is aangekla, daar was 'n verhoor gewees en die kind is gestuur dan ook na so 'n plek toe. Dan kyk hulle na daai kinders tot 21 jaar. En daar spesifieke programme en hulle leer hulle skills aan, byvoorbeeld naaldwerk, hoe om goeders te maak, sodat wanneer hulle daar uitkom, kan hulle in die samelewing inskakel. So ek dink daar is sulke tipe programme en ek dink dit is goed, maar daar's te min daarvan. Nuus24 het berig dat 'n psigiater by die Valkenberg Psigiatriese Hospitaal as ook 'n kliniese sielkundige wat die seun destyds geëvalueer het, bevind het dat hy weens sy kognitiewe swakheid as ook sy morele en sosiale onvolwassenheid nie toerekeningsvatbaar was toe hy die 11-jarige kind na bewering verkrag het nie. Hulle het wel benadruk dat daar 'n hoë risiko is dat die seun weer sal oortree en tot geweld oorgaan en dat hy geen agting vir die samelewing se reëls en waardes het nie. Hierdie kundiges het aanbeveel dat die saak na die kinderhof verwys word, wat sou beteken dat die Weskaapse Departement van Maatskaplike Ontwikkeling 90 dae sou hê om 'n ondersoek te doen oor wat met die seun moet gebeur, of hy 'n gevaar vir homself of ander inhou en of hy behandeling by 'n fasiliteit moet ontvang. Dit het egter nooit gebeur nie. Daar is verder berig dat die beweerde verkrachting boonop uiters gewelddadig was. Lydens hierdie berig het die beweerde slagoffer se maar gaan soek en toe bewusteloos en bebloed by 'n rivier op die terrein aangetref. Daar was doringdraad om die meisie se nek gebind.
Die meisie het glo later gesê dat sy die beskuldigde as 'n vriend beskou het en hom vertrou het toe hy haar by die heuwel wou opneem om saam met hom te gaan skets. 'n Woordvoerder van die Wes-Kaapse Departement van Maatskaplike Ontwikkeling het vroeër by navraag aan my gesê dat die departement geen rekord het dat die nasionale vervolgingsgesag die saak ooit na die kinderhof verwys het nie. Hierdie departement het glo ook bevestiging van die provinsiale onderwysdepartement ontvang dat die hoërskool Oeverberg nooit bewus was van enige ander voorvalle voor Deveney se moord nie. Stacey Venter, 'n forensiese kriminoloog, het destyds vir my gesê indien die kundiges inderdaad bevind het dat die seun 'n hoë risikogeval is en 'n gevaar vir homself of ander inhou soos berig word, het die departement, die NVG en die beskuldigde se familie 'n verantwoordelikheid gehad om in te gryp en die nodige stappe te doen. Stacey sê ook dat die ernstige aard van die beweerde verkrachting, die gruisamheid van die moord op Deveney en die beweerde traagmanieagtige rustige gedrag van die beskuldigde na albei voorvalle verder op diep gewortelde geestesgesondheidsprobleme en afwykings dui. Dit is egter net belangrik om te noem dat Stacey die beskuldigde nie self geëvalueer het nie, maar 'n profiel van hom saamgestel het gebaseer op inligting wat in die media beskikbaar is. A notable feature of his profile is a lack of empathy and remorse. He repeatedly demonstrates empathy deficits, evident in his violent actions and absence of remorse, enabling him to commit violent acts without guilt or regret. His denial and lack of accountability suggest a deep-seated difficulty in processing the consequences of his actions, possibly as a coping mechanism to distance himself from guilt. Moreover, his behavior reveals a limited ability to differentiate right from wrong in a meaningful way. Young offenders who struggle with moral development often fail to internalize societal norms, relying instead on self-centered reasoning that justifies their actions based on immediate desires. His disregard for consequences indicates a stunted development of moral reasoning, making him susceptible to repeat offending. Persistent aggression is another critical trait. As stated, he is known to be a problem child, and he has likely demonstrated aggression from an early age, escalating from physical and sexual assault to alleged murder. This persistent aggression aligns with the behavior of individuals with emerging conduct disorders who may externalize anger and frustration in harmful ways. The offender also displays antisocial tendencies, evident in his disregard for societal rules and the well-being of others. Young individuals with such traits often view rules as restrictions rather than guiding principles and may rebel against authority, increasing the risk of persistent offending into adulthood. Underlying cognitive deficits further complicate his profile. His actions reveal challenges in decision-making, judgment, and rational thinking, which could be linked to neurological or environmental influences such as trauma or neglect. Beyond these challenges, he shows social immaturity, struggling with interpersonal relationships and responding to social norms, possibly stemming from a disrupted childhood environment. The familiarity with his victims suggests premeditation or influence from interpersonal relationships, adding complexity to his motives. Cumulative risk factors, such as lack of remorse, escalating violent behavior, and systemic failures, make reoffending likely. Without rehabilitative measures or psychological support, his behavior is unlikely to improve. His perception of impunity, combined with cognitive deficits and poor moral development, indicates a strong risk of further violent acts. Comprehensive intervention, including structured rehabilitation and consistent psychological treatment, is necessary to reduce this risk. Deveney se vermeende moordenaar is tans nog in aanhouding. Toe hy vroeër in die hof verskyn het meer as 1400 mense 'n petisie geteken dat borgtog nie aan hom toegestaan word nie. Die petisie is aan die staat oorhandig toe die beskuldigde vir die tweede keer op aanklagte van moord in die Caledon Landdroshof verskyn het. Tanya Bibbert van die organisasie 1 Billion Rising het aan my verduidelik waarom hulle die petisie gebring het en ook waarom hulle buite die hof betoog het. The Child Protection Act and the Child Justice Act was supposed to protect Deveney Nel, and it failed her. And she is not the only victim. There are more and more incidents that are happening where perpetrators are minors. When these acts were written, there weren't as many cases as, unfortunately, today that we see that minors have become violent offenders. So this case has actually highlighted something, and to honor Deveney, we need to bring real change. It doesn't help we just do court support, we draw up petitions. In the end of the day, it doesn't change anything for the next unfortunate victim. So what we need to achieve through these cases is look at processes, look at acts, and see where the gaps are, and try adjust the way we do things and make sure that these acts protect everybody they're supposed to protect. Because at the moment,
The Child Justice Act is now protecting the perpetrator by not releasing his name, by being kept in a safe space, receiving the maximum sentence, I think, for minors is, I'm not 100% sure, I think it was 20 years. And as we know, a perpetrator only has to serve a third of their sentence. There are important issues that have come to light. And we really need to start actively looking at where the gaps are, where the issues are, and amend them so that these acts can work for everybody, that they can protect who they need to protect. Die beskuldigde se regspan het Woensdag 6 November gevra dat hy vir sielkundige waarneming gestuur word. Die Caledon Landdroshof het hierdie versoek toegestaan en gelas dat hy vir 30 dae in die Valkenberg Psigiatriese Hospitaal opgeneem word. Die saak teen hom word volgende maand agter geslote deure hervat. Dit bring ons dan aan die einde van hierdie episode van Koelbloedig. Baie dankie dat jy saam geluister het. Hierdie episode, sowel as vorige episodes, is op Maroela Media se webwerf, YouTube, Spotify en Apple Podcasts beskikbaar. Skakel volgende donderdag weer by ons in vir 'n splinternuwe episode van Koelbloedig.